And we're bringing all the best to our studio. Legendariese Afrikaanse rockband, die Heuwels Fantasties en Eiking se Laude Liebenberg is in ons ateljee. En hierdie keer deel hulle nuwe enkelsnit saam met ons. So, kom ons staan by en verwelkom, welkom. Goed wat geen mens van kan ontevaar of maak, maar er is altyd iets beter om te doen. Altyd iets beter. Jy is welkom hier, het al heel jaar en uitgesien, ver van die eposse en oproepe wat jy moet verdien, is het my plesier, en jy is welkom hier. Gly op die rug van sy nevel, al die pad Kampsbaai toe. Die leeuw se kop hou aan loer en nou ons stop, ver verby Apostel battery verby. Enige ander plek langs die kus is ook reg met my. Maar jy is welkom hier, het al heel jaar en uitgesien, ver van die eposse en oproepe wat jy moet verdien, is het my plesier, en jy is welkom hier. Dit was my plesier. Jy is welkom hier, ver van die eposse en oproepe wat jy moet verdien, is het my plesier, en jy is welkom hier. Welkom, welkom. Ek kan nie glo julle is hier nie, hè? Hy check my vrae uit. Die Heuwels Fantasties, so lyk die nuwe album en ek weet julle hang al lank saam en selfs julle boetie ander spelers het nou 'n samegewense gelukkig van Coke Kartel. Ja, van Coke Kartel. Ja. Hoe het julle die collaboration gedoen? Hoekom julle saam? Wel, ons ken mekaar al baie jare en het al so saam begin musiek maak op 'n jong ouderdom en ek dink baie keer dan mis mens maar aan mekaar so deur die loop van verskillende acts en toe het ons nou maar besluit kom ons skryf weer sang saam en dit was lekker. Okay, so hier het ons dit nou, 5 brand new tracks. Tell me about the songs. Ja, we went to our beach house, by die see gesit, het geskryf, ons wou nuwe musiek uitkry. 'n EP is obviously 'n makliker, vinniger manier om dit reg te kry. Toe sit ons dit op 'n deluxe album saam met ons DVD, so dis daai wat jy in jou hand het. Ja. Ja, redelike verskillende tunes, die 5 van hulle, maar welkom definitief een van my gunstelinge. Ek weet jy en Laude nou, julle kom nou al 'n lang pad saam, maar dan is al mense met wie jy al goed gedoen het, al soos Mandoza. Julle het nou nie saam groot geword nie. Vertel my van Mandoza en Afrikaan. Ja, flippin nice geweest. Gabby, sy vervaardiger, het ons gebel. Dit was kind of sy idee om ons op te mash. Toe stuur hy vir ons 'n track waarop ek en Hunter toe geskryf het. Ja. Mandoza vlieg toe af om sy album klaar te maak en toe het ons hom die eerste keer actually in die ateljee ontmoet. En I mean, it was 2 hours later and we had a track. So, I don't know, one of those things that happened in an instant. Maar ja, baie cool. Quite a banger. Yeah, if you're talking about a banger, if you just joined in, we are in studio with Heuwels Fantasties and also Laude Liebenberg from Eiking. You're also bringing out new music. Yeah, we're actually busy writing a new album now, or recording it. So busy in the last processes of the final few tunes, and then we will release in about early springtime. Okay, so, early springtime. Well, we're going to keep them here, our South Africans. Die Heuwels Fantasties is in die studio. Laude Liebenberg van Eiking ook. Bly by ons, okay julle? Okay. Ons is nou weer terug. Dit is jou goed voor ontbytprogram en ek het 'n free CD gekry. Like, yeah, ons is nou weer terug net na die breek.